Nou het ons haar, Ben. Kom. Ja, dis wat ek vir Lina ook gesê het. Wat gaan ek die hele vakansie met myself doen? Gaan my dood verveel. Sarkie. Ja. O, goed. OK, jy ook hoor. Tata. Wat sê nou weer? Sarkie, ek moet vra of jy nie gou kan kom help nie. Ons kry die kraan op nie. Is te styf toegedraai. Nou wat van gekom? Jy pak ons nou weer. Wil jy nou vir my sê julle kon dit nie oopdraai nie? Help! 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 Sarkie, Wat sit nou? maak toe die kraan. Maar jy het nou gesê ek moet dit oopdraai. Sonder die tuinslang pampoen. Hy's papnat. Wie's papnat? Dominee, jy het hom sopnat gespuit. Dominee Smit. Die sproeier was aan voor by die hekkie. Toe draai hy hom oop, net toe Dominee wou inkom. Is dit hy wat so geskree het? Hy's woedend. Wat het hy gesê? Hy het gesê, o ja, hy het gesê, Saartjie Bouman, die keer het jy te ver gegaan. Maar dit was net 'n ongeluk. Ongeluk of te nie, Boetie. Jy is in die moeilikheid. Jy sal maar daai foto vir ons moet gee of ek gaan vir pappa sê. O, nou sien ek julle die hele ding beplan, monsters. Julle sal sien ek nie. Ja, lekker, lekker jy wou. Ek sal julle kry, julle twee monsters. Waar gaan pa? Westlake is in noodgevalle. Gaan kyk net hoe lyk die man voor hulle hom hospitaal toe vat. Kan ek saamkom asseblief? Gaan baie vervelig wees. Ag, hier's tog niks om te doen nie. Anna en Lina lê albei